nederigheid. Hoe lyk nederigheid in die huwelik? Is 'n woord deur vele verstaan, maar deur min geïmplementeer in hul lewens. Nederigheid begin om deur te verstaan dat ons totaal en al afhanklik van God, ons Vader is. Kolossense 1:16 sê dit so mooi: For by him all things were created, in heaven and on earth, visible and invisible, whether thrones of or dominions or rulers or authorities, all things were created through him and for him. And he is before all things, and in him all things hold together. Ek lees volgens so 'n mooi ding uit 'n boek, The Cross of Calvary. En hy gebruik hierdie mooi vergelyking tussen 'n slang en 'n wurm. En Jesus sê in die Psalm sê dit so mooi, hy sê, I am not man, I am a worm. En die konteks wat hy so mooi gebruik het daar is, die ding is, dat wanneer ons op 'n slang trap, trek hy terug, hy raak agressief, hy wil terugbyt. En met daardie ingesteldheid kan ons nie in vriendskappe en in huwelik en ook in die wêreld uitgaan om 'n verskil te maak nie. Here verwys ook hierson, hy sê soos 'n wurm. Wie vind dit al 'n wurm in jou hand vasgehou? Skuldloos. Kan nie vir homself verdedig nie. En tog is dit wat Jesus vir ons kom doen het. Die vlekkelose lam. Mag dit vir ons 'n voorbeeld wees in ons vriendskap en julle huwelik vir die mense om ons. Ongelooflik lief jy.